Goeiemôre almal. Klink my julle is ook nog half aan die slaap. Vir almal wat laerskoolkinders het wat vanoggend hier is ten spyte van die feit dat daar nie klein groepe is nie. My gesin het dit nie gemaak nie. Ek dink hulle lê nou nog in slaap. Ons gaan vandag se preek gaan ons afsluit, die van julle wat kan onthou, ons het verlede jaar December met een reeks uit Johannes uit begin, ons gaan vandag afsluit met die reeks uit Johannes uit, met gedeelte uit Johannes 20. Die preek gaan in twee gedeeltes wees, en aan die einde gaan ons die liefde gawe hê. So die van julle wat vanoggend hier is, vooral die wat hier is met laerskool kinders, die hele gedagte is dat ons aan die einde, wanneer het liefdegawe is, so bietjie as gesinne met mekaar gaan gesels, oor wat beteken hierdie preek vir ons, en dat ons as ouers en die besonder ook ons kinders gaan help, oor wat beteken het vir hulle in hulle omstandighede. So terwyl julle die preek luister, hou dit bietjie in gedagte, ons gaan aan die einde bietjie geleentheid gee om saam te gesels met die mense wat rondom jou sit, oor maar wat beteken dit vir my, prakties in my lewe. Die wonderlike is, soos Magda gebid het, dat ons kan weer, Here is altyd by ons, en dat hy ook nou hier is. Dat ons in sy teenwoordigheid kan by mekaar kom, en dat hy steeds relevant is in ons lewe, steeds waarde het om te ken, en steeds in ons lewe vir ons rigting gee en leiding gee. En daarom is dit heerlik om aan die begin van die erediens te kan sien, te kan hoor, te kan belewe dat hierdie Here wat ook hier is, ons groet met sy genade en met sy vrede. Sien, hoor, beleef dit. Genade en vrede vir julle van God ons Vader, en ons Here Jesus Christus. Amen. Nou dat die Here ons so gegroet het, daar waar ons sit, kom ons draai na die wat langs ons sit, wat agter ons sit, en kom ons sê goeiemôre vir mekaar ook, as regtig broers en susters. Kom ons vat so 'n minuut of so om net vir mekaar ook goeiemôre te sê vanoggend. Terwyl ons so sit, kom ons bid saam. Heer ons God, dit is so aangrypend dat die eerste woorde van U wat ons hoor vanoggend is, genade en vrede vir julle. Wonderlik is dit dat ons so by mekaar kan wees as, en dit 'n viering kan wees van genade en van vrede. Ons wil bid, o drenige God, Vader, Seun en Gees, dat ons vanoggend op 'n besonderse manier ook U genade en U vrede sal beleef. Die genade van 'n God wat ons oneindig lief het, God wat vir ons 'n pa is en wil wees, God wat sy seun gestuur het om vir ons te ly en vir ons te sterf, God wat sy gees gee om in ons te woon, sodat U vrede ook deur ons kan vloei. Wil U ons lei en help om U genade en U vrede ook te beleef wanneer ons saam Bybel lees, wanneer ons na U stem luister, dat ons sal hoor wat het van U sê, maar dat ons ook sal hoor wat het van ons sê. Werk deur die Gees en deur die Seun in ons, sodat ons sal hoor, sal verstaan, sal kies, sal doen en sal lewe. Ons bid dit
In naam van ons Here en ons Verlosser, Jesus Christus. Amen. 2 weke gelede was dit Paasnaweek en het ons gevier die kruisiging en die opstanding van ons Here Jesus Christus. Goeie Vrydag hang hy in die kruis, Sondag staan hy op. Ek wil jy met jouself nou in hierdie prentjie indink van Sondag aand, na die opstanding. Jesus is Vrydag gekruisig en die 11 disippels kruip weg. Hulle is bang, vreeslik bang. Jesus en sy disippels is deur die Jode as moeilikheidmakers gesien. En nou is Jesus doodgemaak, maar nou kom die vraag by mense op, wat gaan nou van die disippels word? Wat gaan die Jode met hierdie 11 disippels maak? Want dit is nie asof hulle nie weet wie hulle is nie. Dit is nie asof Jesus en sy disippels in die geheim opgetree het nie. Almal het presies geweet wie hierdie 12 moeilikheidmakers is. Stel jou in hierdie situasie in. Stel jou, jy is deel van hierdie situasie. Jy is deel van 'n bende van 12. 'N bende wat die owerheid van probeer ontsla raak. 'N bende waar almal weet wie hulle 12 is. En tot nou toe het julle eintlik baie arrogant en baie konfronterend in die openbaar opgetree. Nou is julle leier gevang en julle leier is doodgemaak. Wat dink jy gaan van jou word? Wat dink jy gaan die mense met jou doen? Wat dink jy lê vir jou voor in hierdie stad en in hierdie land? Dis die situasie van die disippels die Sondag aand. Kom ons luister na Johannes 20 van vers 19 af. Daardie Sondag aand was die disippels by mekaar. Alhoewel die deure gesluit was, omdat hulle bang was vir die Jode. Nou die Griekse woord wat hier vertaal is met hulle was bang vir die Jode, beteken letterlik, en ek gaan dit in die Engels vir julle voorlees, a state of severe distress. Aroused by intense concern for impending pain, danger and evil. Severe distress. Hierdie 11 oukies is vrek bang. En hulle is bang omdat hulle verwag dat daar groot pyn en swaar kry en lyding nou vir hulle op pad is. En dan hierdie aangrypende woorde. Het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, vrede vir julle. Dis aangrypend. Want in die eerste plek het ons hier met 'n ander Jesus te doen as wat ons tot nou toe mee te doen gehad het. Jesus beweeg deur deure. Hierdie 11 oukies het hulle daarin 'n vertrek gaan toesluit en seker gemaak niemand kan inkom nie en skielik staan Jesus tussen hulle. Sy liggaam na die opstanding is nie meer dieselfde nie. Hy het nou 'n verheerlikte liggaam wat anders kan doen, anders optree, anders werk as voor sy dood. Maar in die tweede plek is sy eerste woorde vir hierdie klomp bangbroeke wat daar sit en wegkruip aangrypend. Vrede
vir julle. Mens moet dadelijk vir jouself vra, wat beteken dit? Beteken dit, dat hierdie elf nie meer bang hoef te wees nie, want die mense gaan hulle nie meer skade aanrig nie? Beteken dit, dat hulle nou maar kan uitgaan en kan rondloop, want die mense gaan hulle nie meer vervolg nie? Beteken dit, dat hulle nou okay is? Dat hulle nou veilig is? Dat hulle nou maar tussen die mense kan rondloop? Nee. Hoor wat sê Jesus verder. Vers 20, nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy vir hulle. Die disippels was baie bly toe hulle die Here sien. Vrede vir julle, sê hy weer vir hulle. Dis aangrypend dat wanneer hierdie elf daar wegkruip, Jesus na hulle toe kom, hy eers vir hulle sê, vrede vir julle, en dan vir hulle sy hande en sy sy wys. Want sien, hulle moet vrede reg verstaan. Die vrede van Jesus is nie die vrede met mense nie. Is nie vrede weg van moeilikheid, weg van vervolging, weg van swaar kry nie. Jesus' vrede is nie 'n gebrek aan stryd, 'n gebrek aan vrees nie. Jesus' vrede is die vrede van die kruis. Is die vrede met God. Is die vrede in my hart. En daarom sê hy tweede keer vir hulle, vrede vir julle. Dis die vrede van Goeie Vrydag, die vrede van Jesus wat in die kruis uitroep, dit is volbring, dit is klaar, die sonde is oorwin, die dood is oorwin, vrede. Die tempelse voorhang sal skeer, die gaping tussen God en die mens is oorbrug, God en mens is nou weer een by mekaar, vrede. Dis die vrede wat hoor, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Al lei jy en jy kry swaar en jy gaan dood. Dis die vrede van, as ek dood gaan, is ek by God, dis vas en seker, ek weet het, vrede. Maar Jesus is vrede, is ook die vrede van die opstanding. Jesus het teruggekom en hy lewe weer. En so gaan ek ook eendag weer lewend word. Gaan ek ook 'n verheerlikte liggaam kry, wat soveel meer is, en soveel beter is, en soveel anders is, as een wat ek nou het. Nie net weet ek dat as ek dood gaan, my siel dadelijk by God is nie, maar ek weet my siel gaan weer aarde toe kom. My siel en lichaam gaan weer een word, en ek gaan weer levendig word op hierdie aarde, saam met Jesus. En daarom is die eerste vraag, wat ons vandag vir onsself moet afvra, het jy vrede? Jesus se vrede. Want so baie van ons is ook maar bang vir mense. So baie van ons kruip ook liewer weg, omdat ons bang is vir die mense. Ons is so bang vir wat mense aan my gaan doen, dat ek wegkruip en nie regtig 'n disipel is nie. Op skool is ek bang om op te staan vir wat reg is. Ek is bang om nee te sê vir wat verkeerd is, vir wat my maats van my gaan sê, wat my maats gaan doen. Ek sit met 'n paar tieners in my huis, vir wie dit 'n geweldige stryd op hierdie stadium is, om te doen wat reg is, al beteken dit dat ek nie in is of vriende het nie. Ek is bang om my geloof uit te leef by my werk, want sê nou net, ek verloor my werk. Ek is bang om my geloof uit te leef by my vriende, want sê nou net, soos as 'n familie saam is,
As ons as 'n gesin saam is, dan praat ons nie oor geloof nie, en ons praat nie oor die Here nie, want dit is 'n sensitiewe saak. En sê nou net. So baie kere in ons lewe is vrede met mense vir ons belangriker as vrede met God. So baie kere steek ons liewer ons geloof en ons waardes weg. Omdat ons bang is vir mense. Sien jy Jesus se hande in jou lewe? Hoor jy Jesus vir jou sê, vrede vir jou, my vrede. Donderdag was Vryheidsdag. Vryheid is eintlik juis die Christelike fees. Vry wees is juis die Christelike boodskap, want die goeie nuus is juis dat ons vry is van sonde, dat ons vry is van skuld, dat ons vry is van skuldgevoel, dat ons vry is dat wie ons is bepaal word deur wat mense van ons dink. Vry om te weet dat wie ek is, is wie God vir my sê. En daarom het ek vrede, vrede met God en vrede met myself, want ek is vry, vry van wegkruip, vry van toesluit, vry van bang wees. En dis die eerste ding, wat ons vandag wil vier. En het sou so maklik gewees het om hier te stop. Dat die boodskap van die Christelike geloof is, as jy doodgaan, gaan jy hemel toe, so bly net getrou tot op daardie dag. Hou net uit, moet net nie jou geloof verloor tot jy doodgaan nie. Dan is jy okay. En so baie mense leef so. Hulle geloof is soos 'n versekeringspolis. Ek wil daarom weet, as ek doodgaan, gaan ek hemel toe, maar tot dan maak dit nie eintlik 'n verskil nie. Maar Jesus stop nie by vrede vir julle nie. Hy gaan verder. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Jesus se boodskap is nie, jy het vrede met God en dis al wat belangrik is, so nou kan jy maar mense vermy nie. Jesus se boodskap is nie, as jy doodgaan, gaan jy hemel toe, so wat jy op aarde doen, maak eintlik die saak nie. Jesus se boodskap is nie, jy het vrede met God, vermy almal anders, sodat jy dit nie verloor nie. Nee, Jesus stuur sy disippels in hierdie wêreld in. Hierdie wêreld wat hulle wil doodmaak, hierdie wêreld wat hulle wil stilmaak, hierdie wêreld wat hulle wil verander en verneder en verwilder. In die Grieks is dit aangrypend om hierdie gedeelte te lees, want daar word twee verskillende woorde vir stuur gebruik. Die eerste stuur, soos die Vader my gestuur het, is die Griekse woord apostello, waar die term apostel vandaan kom. En dis 'n Griekse woord wat sê, jy word gestuur met die gesag van die persoon wat jou stuur. Klem val op die persoon wat jou gestuur het, met wie se gesag jy optree. Maar jy kan optree soos wat jy goed dink. Nou, grypende van hierdie Griekse woord in die tyd waarin dit gebruik word, is dat dit sê, hier's iets wat in die verlede gebeur het, maar wat aangaan, wat aanhou. Hierdie gestuur is nie iets wat verby is nie, dis iets wat steeds aan die gang is. Die tweede Griekse woord wat hier met stuur vertaal is, is 'n Griekse woord pempo,
En hy het 'n ander betekenis. Dis 'n stuur wat sê, wat die klem plaas op, jy word gestuur om iemand te verteenwoordig. Jy kan nie maak wat jy wil nie. Jy moet optree soos wat die persoon wat jou gestuur het, dit sou gedoen het. Jy is 'n verteenwoordiger om die een wat jou gestuur het, sy gesig, sy stem, sy woorde te gaan wees waar jy is. Soos hierdie gedeelte reg lees in die Afrikaans, dan sal dit miskien so klink. Soos die Vader my in die verlede gestuur het en steeds aanhou stuur, ek steeds in hierdie wêreld betrokke is, soos hy my gestuur het met sy gesag, so stuur ek julle om my te gaan verteenwoordig, om my beeld te wees, om vir die wêreld te wys wie ek is. Ons taak is nie om ons te onttrek uit hierdie wêreld uit nie. Ons taak is nie om in hierdie wêreld weg te kruip en al die slegte en al die bose te vermy tot die dag wat ek dood gaan sodat ek aan hemel toe gaan nie. Ons taak is nie om ons toe te grendel en mense te vermy nie. Ons taak is nie om ons een kant saam te trek as gelowiges om net uit hierdie slegte wêreld uit weg te kom nie. Ons taak is om in hierdie wêreld in te gaan, 'n wêreld wat ons wil vervolg, 'n wêreld wat ons wil seermaak, 'n wêreld wat wil hê ons moet ons boodskap verander, 'n wêreld wat nie hou van wat ons vir hulle sê nie, ons moet in hierdie wêreld ingaan. En ons moet die verskil wees in hierdie wêreld. En hoe doen ons dit? Deur Jesus te verteenwoordig, deur sy beeld te wees, deur so te lewe, dat as mense na my kyk, hulle Jesus raak sien, dat as mense na my luister, hulle Jesus hoor. En dit kan ek nie doen, as ek bang is vir mense nie. Dit kan ek nie doen, as ek morgenoggend opstaan, en ek gaan werk doen, en ek is bang vir die mense by die werk, dan kan ek nie Jesus praat en wees en doen by die werk nie. As ek dinsdag skool toe gaan, en ek is bang vir wat die kinders van my gaan dink, dan kan ek nie Jesus sê en leef en doen nie. En daarom begin dit met vrede. Vrede met God. Ek kan net 'n gestuurde wees vanuit my vrede met God. Ek kan net 'n werker vir God wees vanuit my vryheid wat hy vir my gee. En daarom is die tweede vraag wat ons vandag vir onsself moet vra. Die eerste vraag is, het jy vrede? Tweede vraag is, hoe gaan dit met jou gestuurd wees? Donderdag was Vryheidsdag, ons is vry in Christus. Môre is Werkersdag, ons is gestuur as werkers. Gaan dit met jou werk vir die Here? Gaan dit met jou gestuurd wees om Jesus te wys? Hoe gaan dit in jou huwelik? Sien jou man Jesus in jou? Hoor jou vrou Jesus in jou woorde? Hoe gaan dit jou gesin? Wat sien en hoor jou kinders in jou lewe? Wat sien en hoor jou ouers in jou lewe? Gaan met jou familie? Gaan met jou vriende? Gaan dit by jou werk? Is jy Jesus by jou huis en by jou vriende? En by jou werk. Dis sy beeld. Jy het vrede met God. Dis vas en seker. Maar dit verander nie die mense buite kan die deur nie.
Verander nie dit wat hulle gaan doen aan jou en met jou nie. Maar het maak dat ek nie meer bang is daarvoor nie, want God is in beheer. En daarom gaan ek in hierdie wêreld uit, en ek gaan leef Jesus, en ek gaan wys Jesus, en ek gaan praat Jesus, en ek gaan wees Jesus. Want ek is 'n gestuurde. So lief het God die wêreld, dat hy Jesus gestuur het. Johannes 3 vers 16. So lief het God die wêreld, dat hy jou nou stuur, in hierdie wêreld in. As erediens te begin, genade en vrede vir julle, as erediens te eindig, soos die Vader my gestuur het, so stuur ek julle. Amen. Kom ons sit so dan, bid ons saam. Heer ons God, ons moet bely dat ons ook maar bang is vir mense. Dat ons ook maar maklik wegkruip. Dat ons onsself ook liever omring deur gelowiges en dan die deure sluit en die wêreld probeer uithou en weghou. Ek bely dat so baie kere dit wat ons doen en dit wat ons sê bepaal word deur wat ons dink mense se reaksie gaan wees. Dat ons so baie kere die regte goed nie doen of sê nie. Omdat ons bang is. Ek bely, Here, dat al sê ons dit nie, is vrede met mense toch ook baie kere vir ons baie belangriker as vrede met U. Daarom bid ons, Here, dat U vrede deur ons sal vloei. Dat die Gees en die Seun in ons sal werk, sodat ons die vrede wat ons in U het, die vrede wat alle verstand te boven gaan, die vrede wat nie wêreldse vrede is nie, sal omhels, sal beleef, en dat ons daarin ons vastigheid en ons sekerheid sal kry. Here, dat ons dan gestuurde sal wees, dat ons geleenthede wat oor ons pad kom, om U te wys, om U te sê, om U te leef, dat ons nie by ons sal laat voorbij gaan nie. Dat ons ware disciples in 'n stikkende wêreld sal wees. Dat ons agente van liefde en vrede en vreugde sal wees in 'n wêreld van haat en skeiding, verdeling. Dat ons in hierdie wêreld sal ingaan, omdat U die wêreld lief het. Dat ons in hierdie wêreld sal ingaan met U liefde. Dat ons ook hierdie wêreld sal lief hê. Keer ons daarvan, dat ons onsself sal onttrek, sal wegkruip, sal wegbly. Gebruik ons om U beeld te wees. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus, wat kom ly het en kom swaar kry het, omdat U die wêreld so lief het. Amen. Ons gaan nou staan en ons geloof hardop saam bely, en daarna bly ons staan en dan sing ons 3 liedere saam, en daarna word ons deur die Here uitgestuur. Kom ons staan, en dan bely ons allemaal ons geloof hardop saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria,
wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, begrawe is, en wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Die Here stuur ons in hierdie wêreld in om sy lig te gaan wees, om te gaan beeld van Jesus wees. En al grypend is dat hy ons hierdie wêreld nie alleen stuur nie. Dat hy sy liefde vir ons gee, dat hy sy genade vir ons gee, dat hy sy Heilige Gees vir ons gee, om altyd by ons te wees. Sien, hoor, beleef, hoe die Here vir jou sê, soos die Vader my gestuur het, so stuur ek jou. Maak het jou eie. Weer saam amen te sing. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal altyd by julle almal wees.